Maar so het ons nou Kerstyd gegroet in 2018. Dit was my geweldige vinnige jaar en ons staan op die vooraand van 'n nuwe jaar. Nou, ek kry net die gevoel as ek so oor julle kyk en ek hoor mense praat, was dit maar 'n moeilike jaar. Mense is moer as laas jaar en mense het al laas jaar gesê ons is moeg, maar lyk vir my hierdie jaar is dit net nog 'n ekstra treffer. Mense moeg is want die jaar so, ek wil nog so by mense uitgekom het en dinge gedoen het en soos die jaar so onder ons uit, die week was so onder my uit gewees. Jy het nog gedink, jy gaan nog en toe is dit al verby. Maar ek wil vandag 'n boodskap vir jou bring. Ek weet nie of jy besef het nie, en veral in 2018 is dat die tyd het geweldig vinnig uitgeloop. Maar met 2019 moet ons die tyd uitkoop. Maar daar gaan 2019 ook wees dat dit net so onder ons uitglip. En ons moet dit ernstig opneem om aan die horings te vat, die bil by die horings te vat en 2019 te maak, die jaar wat belangrik is wat hom inhou. Nou ek wil jou vat na 'n teksvers toe, Galasiërs 6 vers 10. En ek hou daarvan om teksverse te gebruik die afgelope tyd, wat jou 'n bietjie gooi, laat dit nie lyk asof dit met die tema te doen het. Galasiërs 6 vers 10, wat sê, laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, hoor mooi, hy sê, laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, want geleenthede kom en gaan, by elkeen van ons verby. Nou Einstein het die volgende gesê, die enigste rede hoekom tyd bestaan, is sodat alles nie tegelyk gebeur nie. Mooi, nee. Ek wil weer verhaal. Hy sê, die enigste rede hoekom tyd bestaan, is sodat alles nie tegelyk gebeur nie. In my geval, my vrou sal saam met my stem, ek sal nie alles kan hanteer as alles tegelyk kan gebeur nie. So daarom moet daar maar tyd wees, sodat ek by alles kan uitkom en een ding op 'n slag kan doen. Maar tyd is 'n wonderlike ding. Ek weet nie of jy al agtergekom het dat dit 'n wonderlike ding is nie. Want tyd genees wonde. Tyd bring afstand tussen ons en slegte goed. Tyd maak dat ons, wanneer ons iets moet by uitkom, daar tyd is om daarby uit te kan kom. Maar ook is tyd daar dat ons oor sekere goed kan kom. Want anders as die tyd nie daar was nie, sal ons elke keer op 'n hoopie moes gaan sit het en wag dat ons beter voel om aan te kan gaan met die lewe. Is tyd daar sodat ons kan aangaan met die lewe. Maar nou kom Paulus. Nou sê hy, koop die tyd uit. Koop die tyd uit. Want tyd is nie altyd daar nie. Het jy agtergekom, net so 'n minuut terug, toe ek begin het, is 'n minuut terug, wat ons nie weer kan terugkry nie. Wat ek dan moes ek gesê het, ek kan dit nie gaan terug rewind, om te sê wat ek moes sê nie. So vandag, moet ons op 'n plek kom, waar ons God se wil doen. Vir 2019
is dit so belangrik, dat ons op hierdie plek kom, dat ons God se wil doen. Dadelik dink jy, maar wat is God se wil vir my lewe? Nou, my vrou het 'n ding genoem hierdie week, dat baie keer voel 'n mens en mense in die wêreld verwag van jou, dat jy 'n puzzelstukkie moet wees, wat in 'n legkaart moet pas, om jou plekkie in die son te vind. En baie keer bring die lewe jou op plekke waar jy dink, jy is hierdie stukkie legkaart wat in hierdie puzzle pas, maar dan vat hy jou weg na 'n ander plek toe. Of dit nou omstandighede is, en of dit nou besluite is, en of dit nou vrywillig is of onvrywillig is, gebeur daar goed in jou lewe waar jy gedink het, hier pas ek in, en jy pas nie hier in. Wat is God se wil dan in my lewe? Wat sê die Bybel, wat is God se wil in my lewe? Dat dit my lewe 'n lewe sal wees wat sin maak en sal reg wees vir 2019. En ek gaan vir jou vandag 'n baie diep ding bring, wat jy eintlik al baie keer gehoor het, maar ons net nie doen nie. Hy sê daarso, Galasiërs 6:10, terwyl jy geleentheid het, doen goed aan ander. Doen goed aan ander. En juis in hierdie tyd van, wat nou op die vooraand lê van 2019, is dit hier waar ons moet leer om goed te doen aan ander. Want om goed te doen aan ander, het twee baie belangrike faktore. 1, dit vat my weg van die kyk na die selfsugtige ek toe. Een het geskryf hierdie week, en het my diep getref op Facebook. Ja, ek is op baie op Facebook, net so by the way, dat jy nog nie agterkom. En hy sê daarso op Facebook, toe sê hy, een van die mees selfsugtige goed, wat ons in die kerk kon geleer het, is om te weet dat ek alleen hemel toe kan gaan. Om net so te leef, sodat ek alleen hemel toe kan gaan. Terwyl ons so moet leef, dat almal wil hemel toe wil gaan. So my dade moet wees, weg van myself af, uitreik na ander mense toe, sodat ek nie inklusief sal leef na myself toe nie. Want hoe meer ek uitwaarts leef, hoe meer gaan ek leef om uit te gee. Ek het by Kersdienst gesê, ons moet leer by Kersfees om te ontvang. Beteken om die twee te verskei. Om te ontvang moet ek eers ontneem om te kan ontvang. En dit wat ek ontneem is al hierdie bagasie en hierdie goed in my lewe, sodat ek reg is om die geboorte van Christus te ontvang. En wanneer ek reg is om die geboorte van Christus te ontvang, en dit oorneem in my lewe, die Christus in my lewe, kan ek dan leer om goed te doen aan ander. Want jy sien, om goed te doen aan ander, bring die fokus weg van my probleme, my issues, my tekortkominge. En wanneer ek dan die tweede punt, ek dan goed doen aan ander, bring hy my op 'n plek, dat ek verryk word. Want hoe meer ek gee, hoe meer sal jy ontvang. Maar ons is geleer om meer te wil ontvang, en minder te gee. Terwyl God vir ons sê, as jy gee, en hoe meer jy gee, en hoe meer jy weggee, hoe meer jy van jouself gee,
hoe meer sal jy ontdek wie jy is, en hoe meer sal hy vir jou gee, vir wie en wat jy moet wees. En juis in hierdie tyd, waarin ons nou leef, of het nou goed of sleg is, moet ons lig laat skyn aan hierdie wêreld. Maar dit is waar die skeiding gaan kom van om te onderskei wat ware kerk is en net kerk is wanneer ons lig laat skyn en so skyn dat ons weggee aan mense aan wie dit moet gegee word, ongeag wat hulle terugdoen of gee aan jou. Dat ons sal gee en skyn aan 'n wêreld wat verlore gaan. Juis nou in hierdie kritieke tyd in Suid-Afrika moet die kerk opstaan, en ek wil dit nou beklemtoon. Nie om politieke praatjies op 'n Kersoggend te sê wat fout met Suid-Afrika is nie. Nee. Maar om op te staan en waarlik te wys wat die lig is wat na hierdie wêreld toegekom het. Ons moet so die lig reflekteer na mense toe wat dood is, dat hulle nie anderste kan sien as die lig nie. En dit is wat die ware kerk geskei van die kerk. Want ek weet nie of jy agtergekom het nie. Die kerk is op 'n kruisplek waar Jesus Christus homself bevind het die dag toe hy versoek was. Bied die duiwel presies dieselfde goed aan die kerk as wat hy aan Jesus aangebied het. As jy jou knie buig, sal ek vir jou al die rykdom gee, al die fame gee, hoor julle waar ons onsself bevind? Wat sê Christus? As jy my volg, sal jy jouself kruisig en die kruis opneem en my volg. Was die teksvers by Kersfees. As jy op 'n plek kom en net jouself sal gee en gee. Dus, maak die keuse om jou tyd reg te bestuur. Want om die tyd wat aan jou gegee is nie gegee sodat jy selfsugtig jou tyd sal bestuur nie, maar dat jy God sal betrokke raak, sodat sy wil in jou lewe sal pos neem en waarlik te leef. Ek het al soveel getuienisse van mense gehoor en gesê, ek het eers begine leef toe ek begine gee. Ek het eers begine leef toe ek niks meer is nie. En dit is die kruks van die boodskap van die nagmaal. Jesus Christus het alles gegee, sy hele lewe, sodat ek en jy kan lewe. En ek wil jou uitnooi vir 2019. As jy waarlik wil leef vir 2019, koop die tyd uit. Bestuur dit reg. Maak God betrokke. Wees daar waar God wil hê jy moet wees. Doen dit wat God wil hê jy moet doen. Leef dit wat God wil hê jy moet leef. Ja, natuurlijk. Ons is nie perfecte mense nie. The world is tired of religion. They are looking for Jesus Christ. Ons moet ophou
godsdienst leef en begin 'n Christus leef. Op al jy mensgemaakte reëls leef en lyk asof jy superhero is, maar jy is dit nie. Leef Christus. En dit is waarna toe Jesus ons uitgenooi het met nagmaal. So dikwels as julle bymekaar kom en julle dink aan dit wat ek aan julle vir julle gedoen het. Leef dit. Beleef dit. Leef dit. Deel dit. En ek wil vir jou uitnooi, as jy 'n geseënde, voorspoedige 2019 wil hê, koop jou tyd uit, sodat ander mense bevoordeel kan word daarin. Nie net bevoordeel kan word in materiële dinge en daai soort van dinge wat ons dink seën is. Nee, seën is om werklik waar die seën aan mense te gee. En ek wil jou uitnooi dat ons dit sal leef in 2019. Dis die eenvoud van hierdie boodskap. Al maak mense jou hoe kwaad, al doen mense wat ook al aan jou. Al is dit dat jy moet die minste wees. Al is dit dat jy moet afstaan, doen dit. Want die beloning wat ek en jy kry dan vir 2019 is nie hier op die aarde nie. Is dit wat God dan vir jou gaan gee die dag wanneer ons mekaar weer sal ontmoet. Face to face. Ons mekaar weer ontmoet. Mag 2019 dan die jaar wees wat jy die meeste seën sal beleef en ontvang. Die mate, sê die Bybel, waarmee jy gee, is die mate wat jy sal terug ontvang. So in die, wat ook al jy besit, wat ook al jy het, en besit is die materiële goed, hoor nou mooi, want God se rykdom is nie materie nie. God se rykdom is dit wat hier binne in besit is. Mag jy verryk wees met dit wat jy binne besit. Ek dink dit is die grootste skat, as jy dit nog nie besef het nie. Jesus Christus. Mag jy dit beleef en uitdeel. En gee. En hoe meer jy gee, hoe meer Christus sal jy ontvang in jou lewe. Want ons sal nooit die kapasiteit van Christus in ons lewens ten volle kan besit nie. So, hoe meer jy uitgee, hoe meer sal jy ontvang, en hoe meer sal jy beginne sien, hoe meer sal jy beginne beleef, en hoe geseënde sal jy leef. Dis die boodskap. Dis wat Jesus Christus kom demonstreer hier op aarde. Ja, baie dankie. Die eenvoudige boodskap vanoggend. Met tyd. Help ons om te gee. Help ons dit wat binne in ons is, te deel aan ander mense. Want ja, Here, ons is baie keer so knorrig, moeilik. Lyk jy, Here, wil ons niks met mense te doen hê nie. Lyk jy, maak mense ons so kwaad. Lyk jy, wil ons net nie lekker mense wees nie. Maar help ons om hierdie ligdraad, hierdie reflectors van Jesus Christus aan hierdie wêreld te wees. Sodat hierdie wêreld wat verlore is, sonder Christus, vir 2019 gered kan word. Daar waar ek is, Here, daar waar ek beweeg, help my om 'n verskil te maak vir 2019. Ek dank U daarvoor.